Goeiemôre en baie welkom hier by ons oggendoordenking. Nou, ons is besig om ons jaar te evalueer volgens ons verskillende dimensies en vanoggend praat ons iets van die verhoudings in ons leven en ons liefde teenoor God en ons liefde teenoor ons naaste. En ek dink ons kan nie anders as om ons heel belangrikste vers weer te hanteer nie. Matteus 22 vanaf vers 37 af. Jesus antwoord om, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek dink nie ons kan ons jaar evalueer as ons nie hierdie gebod evalueer nie. Hierdie belangrike gebod. En weer een keer moet ek jou die vraag vra wat ek al soveel keer gevra het. Hoe gaan dit met jou liefde vir God en jou liefde vir jou naaste? Jesus het gesê, dis die belangrikste. As jy kan tyd vat om jou liefde vir God te evalueer en jou liefde vir jou naaste te evalueer, dan is jy besig om jou hele lewe, hierdie hele wêreld te evalueer. En wil jy nou eerlik wees en bietjie kyk hoe dit gegaan met jou liefde teenoor God en hoe dit gegaan met jou liefde teenoor jou naaste nie? Kom ons bid nou saam. Hemelse Vader, help ons om onsself eerlik te evalueer. Hoe was my liefde? Het my liefde gegroei vir God en vir mens? Dankie dat U ons daarmee help. In Jesus naam. Amen. Goed gaan en ons sien mekaar weer môre.